Oshakati, Oshakati, Oshakati Bambulan. Goeienaand mense, nog so op die grens tema. Vanaand die een sal ons noem Skeepers en die Bloukop Koggelmander. Kyk, party mense is mos verskriklik bang vir die goed. En soos julle nou agtergekom het, is dieselfde man wat nou so bang vir die slange is. So ja, lê ons daar in ons buitebasis, so 32 kilometer uit van die naaste beskawing reg op die Kaplyn, op Angola se grens, Suidwes-Angola. En nou is ons in hierdie basisse, daar's nie werklik, is net 'n kombuistent en dan almal kap maar hulle bewies daar vas. Dis nou bewees, net vir die mense wat nie weet nie. Twee tentseile aan mekaar gelas, jy en jou buddy sin, en dan het jy sandsakkies vir 'n mure, jy weet, so hy's redelik dig en so. En dan binne-in het jy nou jou luxurytjies, soos met die Walkman wat jy saamgevat het as jy oos grens toe. Maar kyk, hy het oorfoontjies, dan vat jy nou Coke blikkie en sit jy nou maar die oorfoontjies daar aan om 'n bietjie 'n boom boom boost te gee. En dan klink dit dan 'n bietjie beter en harder. So ook weet ons dus tog nou, die manne is verskriklik onverskrokke bang vir die goed. Wat hulle noem enige ding wat lyk na 'n slang. So sien ek en Attie die dag die ou bloukop koggelmannertjie daar en corner hom daar. Maar nou is dit nou 'n stillerige tyd op 'n Saterdagmiddag en die manne het nou al hulle musiekies aan en ons het nie eintlik oor die dranke goed kan kry nie, maar ja, ou, het met wat jy is, en hulle bring aan vir jou 'n paar koeldrankies deur as jy so supplies deurkom, so, ja. Doef, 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 daar aan die tentjie van hom, bewie soos ons vir hom so noem. En al wat ek toe nou doen is, ek het die ou blou koggelmannertjie mooi in my bors in my hemp ingesteek. Kom so onder die nek, want die goedjies byt hulle nogal seer. En so ingeloer daar met sy Skeepers, hier is ietsie, vang! En ek gooi hom in. Ag mense, toe ontplof daai bewie daar en jy sien net tentseiltjies daar in die lug en trek. Daai twee grondseile wat nou so mooi gelas is, die klips wat jy aan mekaar druk. Maar ai ai, daai man is seker vandag nog kwaad vir my oor die storie. Maar ja, kyk, sports gaan maar in die ronde en almal maak maar grappies en so aan. Want toe moet hy die hele dak weer daar oorbou en die stokke daar uitgehaak waar hulle ingehaak was om mooi te stut. En natuurlik, almal dink natuurlik toe dis 'n movie se grap, maar shame. Hoe kan 'n mens nou op 'n Saterdagmiddag as 'n mense wil rus, mense so verontrief? Hy toggie. Oshakati, Oshakati, Oshakati Bambuland. Dis die mooiste plek op aarde, Oshakati Bambuland. Ruacana, Ruacana, Ruacana Bambuland. Dis die plek met die meeste water, Ruacana Bambuland. Is ons weer vanaand die braaivleisvuur of whatever julle dit wil noem, wat julle wil happy wees vanaand. En my tema vanaand, weer so half Ami, nog steeds Ami, loop ligvoets as jy pad vee. Dis sensitiewe plekke. Ja, so het ons ook die maatjie by ons gehad. Saam in ons padveespan. En die maat was nou nie meer lekker happy daar bo op die grens nie. Wil huis toe gaan en mamma toe, maar hy kan nie en hy tog. Dan raak 'n man mos nou so, hulle noem dit nafie. No ambition, ek weet nie hoeveel interest nog nie, maar ja. So kom ons nou agter, hy is hy middelkant, is hy gewone plek vee in die twee spore is dit fyn, maar as hy middelmannetjie vee is hy nie wat hy moet wees nie. Dan het hy die neiging van hy skop sommer so lig weg, so ver die los rabbies eers weg voor en toets hy weer met die myn detector en so gaan hy aan. En ja, dis net daar waar ons te besluit die man nou 'n les geleer word. Mooi manier. Soos met 'n poets. So ons bou toe maar ons eie booby trap. Wat baie lyk soos as jy hom onder die grond oopkrap, soos die ware Jakob, so Black Widow of swart weduwee, antipersoneel myntjie. Dis nou 'n ongedopte ou shape coke bottle se bottom wat jy afbreek en dan sit jy 'n stuk nalond in, cortex is so, en dan vat jy iets wat lyk nou breinerig aan die ander kant, wat lyk soos 'n landmyn. En middelmannetjie is mos gewoonlik 'n harde gedeelte, so goed toegerus met wat ons moes doen toe ons team swap daai dag. Klim ons nou af, heel vinnig, ver vooruit, soos wat ons moet wees vir die verkenningsspan. Hulle stap op hulle tyd terug, klim op die buffels. Groen lig is gee, ons begin vee weer. Boy oh boy, toe daai manne besluit. Dis nou tyd. En hulle vee daai ding raak en daai man vee hom raak. Hy vat sy boot en hy vee so met die boot hier oor die kantige valse alarms. Sien hierdie swart myn gedoente hier voor hom wat hy nou in sy geestesoog sien. Boy oh boy, slaat daai man daar dek. So 'n tree agteruit getrap op hom rug. Myn, myn, rondom beskerming. Whatever, hele drop. Ons speel natuurlik almal saam. Luitenant kom ook by. Kyk wat aangaan. Soek steekstokke aan die man se kant toe. Tussen die ander manne deur. En toe hy nou die knalhond sien, toe sy eers ontstel. Luitenant help hom maar daar aan. Krap oop. Sê nee. En heel ernstig vat die luitenant die ding en hy vat hom so met die stokke en hy sê, nee man, dis 'n myn, maar dis ook nie 'n myn nie, ons wil nog nie eintlik vir jou sê, jy moet versigtiger loop en saggies loop, want ons almal huis toe gaan. Vals alarm! Geen myn! Natuurlik, die shame wat hy gehad het daaroor en die rondes wat hy moes koop daai aand, toe ons nou by die basis kom en eers 'n bietjie gestort het en 'n biertjie wil drink. Ja, wel, het vir hom 'n les wees, maar hy het nooit weer geskop na 'n vals alarm sein nie. Gebruik eers jou stokkie en krap en kyk. Want as jy skop, skop jouself dood. Oshakati, Oshakati, Oshakati Wambuland. Dis die mooiste plek op aarde, Oshakati Wambuland. Ruacana, Ruacana, Ruacana Wambuland. Dis die plek met die meeste water, Ruacana Wambuland. Oshivelo, Oshivelo, Oshivelo Wambuland. Dis die plek met die meeste vliee, Oshivelo vambuland. Okatsopi, Okatsopi, Okatsopi vambuland. Dis die plek met die meeste perde, Okatsopi vambuland. O inana, o inana, o inana vambuland. Dis die plek met die minste water, o inana vambuland. Ondangwa, Ondangwa, Ondangwa vambuland. Dis die plek waar die flossies land, Ondangwa vambuland. Ongwediva, Ongwediva, Ongwediva vambuland. Dis die teelplek van terroriste, Ongwediva vambuland. Oshakati, Oshakati, Oshakati vambuland. Dis die mooiste plek op aarde, Oshakati vambuland.